Goeiemôre Lofoort, dis lekker om saam met julle hierdie oggenddiens te kan bywoon. Ons is dalk al apart, maar ons is so lief vir julle en ons mis julle en ons hoop dat julle hierdie diens regtig net saam met ons wil geniet. So kan ons daar net waar jy is, net jou oë dalk toemaak en net oorgee hierdie oomblik en sê Here, hier is ek. Ek is nie perfek nie, ek het kosie voor my. Maar dit gaan nie oor my vanoggend nie, dit gaan oor jou en God. En so belangrik om elke oomblik wat ons het, is so kosbaar en om net oor te gee aan hom. Sê Here Jesus ons, met alles wat in ons is, of het nou by die huis is, of het nou by die kerk is, het maak nie saak nie. Is net lekker om terug te sit in die teenwoordigheid, Here, en te weet dat U is met ons, U is by ons, U is saam ons, U is vir ons. En ons loof en ons prys U. I worship you.
stop working, never stop, never stop working. Even when I don't see you working, even when I don't feel that you working, you never stop working, never stop, you never stop working. Even when I don't see you working, even when I don't feel that you working, you never stop working, never stop. Here, deur alles en soos wat ons deur Here goed gaan, Here, weet ons, U bly nog steeds God, bo alles. Life, you are love, you bring light to the dark.
Goeiedag vrienden en familie van Lofwoord. Dit is een voorreg om julle 'n bietjie weer te deel en net Godse woord te share. En elke keer als ik preek, dan sê ek, ons is Godse kerk vir mekaar en vir Springs of waar jy bly of by jou werk. En vir 'n oomblik vanmôre wil ek hê, of vandag wil ek hê, jy moet jouself in die scenario plaas. Verbeel jou, COVID is voorbij. COVID tyd is voorbij, dis een lekker saterdagmiddag, dis een braai. Almal kuier by een huis, daar is een groot swembad, die mense geniet om mekaar te praat. Die volgende oomblik is daar een klein sientjie van so 4-5 jaar oud. Hy loop naar die swembad toe, hy het sy swemklere aan, hy klim in die swembad en hy begin swem. Hy kom by die diepkant aan en dan begin hy te spartel. En almal sien, hierdie kind is besig om te verdrink, sy ouers is in die huis, hulle hoor hom nie. En die mense loop nader na die swembad toe, hulle haal hulle selfone uit, sit 'n videokie op, neem die kind af, gaan op Facebook sê, hashtag hartseer, kind in die moeilikheid. As jy by daai braai moet wees, en jy sien hierdie mense tree so op, wat sal jy doen? Wat sal jy dink van mense wat so optree? Of, sien jyself die volgende scenario, mense is by 'n dam, 'n groot dam, klomp vriende saam, jy en jou vriende, en dis nog 'n dam wat jy by kan swem, en een ou gaan in die dam in, swem daar, en hy kry 'n kramp in sy kuit, en hy begin verdrink, en hy skree, help, help, en almal is weer, kom ons bel die ambulans, almal is op die kant, almal neem foto's, hashtag hartseer, maar niemand doen iets nie. Wat sal jy dink van sulke vriende? Ons sal dink dis nie vriende daai nie. Maar nou in die tyd waar ons leef, sien ons hoe mense verdrink. Ons sien mense wat sit met depressie, of dalk wat 'n geliefde verloor het, mense wat nou in die moeilikheid is. En ons as kerk moet dan inspring en sê, ek kan nie dat my vriend verdrink nie. Kinders wat by die skool is, wat sien hoe 'n maat 4% vir 'n toets kry, moet sê, maar my vriend, ek kan nie, ek wil jou help, ek wil daar wees. Want ons is Godse kerk vir mekaar. Ek het so iets hiervan gesien by Laerskool Brits. Hulle het op Facebook hierdie ding gesit van 2 dogtertjies, graad 2, hierdie prentjie waar hulle voor die kruis kniel. En terwyl hulle voor die kruis kniel, bid hulle vir die skool. Op daai stadium was die helfte van die skool in isolasie of was in blootstelling met mense wat COVID gehad het en baie te gehomeschool en hulle was baie bekommerd. En hier vind die juffrou 2 dogtertjies voor die kruis en hulle bid vir hulle maatjies, bid vir hulle skool, bid teen die vrees
Natuurlijk aanbid hulle Jesus en na rukkie staan hulle op en die een dogtertjie gee vir die kruis 'n drukkie. En huppelend dansen daar weg. En die juffrou sien dit en raak haar hart aan en dit raak so my hart, want dit is wat die kerk moet wees. Daai wat intree. En hierdie tyd is tyd wat ons in die spieël kyk en sê maar, hoe lyk ons? Hoe lyk ons vir die wêreld? Wat sien mense nou in ons raak? Ons doen nou hierdie nuwe reeks wat gaan oor loyaliteit en respek. En in die tyd gaan ons jou nooi om in die spieël te kyk. Ons teksvers vir die maand is Kolossense 3 vers 9 en 10. En as een van my gunsteling verse en hy begin, moenie vir mekaar lieg nie. Julle het mos die vorige mens en sy praktyke soos klere uitgetrek en die nuwe mens aangetrek. Hierdie mens kry voortdurend nuwe insig en word so verander en nuut gemaak om al meer soos sy skepper te lyk. Nou gewoonlik as jy voor 'n spieël is dit wanneer jy jou klere aan en uittrek, jy kyk of jou klere reg sit of daar kol op die klere is en Paulus skryf hier en sê die ou mens het ons uitgetrek en daai ou goed wat ons gedoen het uitgetrek soos ou klere en die nuwe mens aangetrek. Maar as jy voor die spieël staan en ons as kerk as voor die spieël staan, wie wil ons in die spieël sien? Ons wil Jesus sien. Ons wil meer en meer lyk soos hy. 2 Korintiërs 3:18 sê: "Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. Van die sluier is van ons gesigte al weggeneem. Ons word al meer verander om na die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. Ons groei van heerlikheid na heerlikheid om te lyk na die beeld van Jesus. Wat die wêreld kan sien, hierdie mense lyk soos Jesus in hierdie tyd. Soos daai twee dogtertjies wat voor daai kruis kniel, wat vir hulle maats bid." Of 'n Bybelse voorbeeld, soos die voorbeeld van Genania, Misael en Asaria, meer bekend as Sadrag, Mesag en Abednego, wat voor 'n vuur staan en sê, ons sal nie ingeen nie, ons sal die Here dien. En vandag gaan ek so 'n bietjie praat oor daai storie met julle, 'n baie bekende storie van hoe hulle staan voor die vuur. Maar voor ons daar kom, kom ons bid saam. Vader, Here, hier is nie te preek nie, Vader. Ons wil u uitnooi om in ons harte met ons te praat, dat ons onsself kan sien as die kinders, Vader, wat meer en meer groei om te lyk soos u. Dat in hierdie tyd ons u lig kan uitstraal in ons huise, in ons huwelike by ons kinders. Here, kom verander ons, dat ons lyk soos Jesus. Ons bid dit in die magtige naam van die Seun Jesus. Amen. Nou, almal ken hierdie storie van Sadrag, Mesag en Abednego, hierdie drie Joodse jongmans, waar hulle voor die vuur staan, Nebukadneser die koning het, 'n beeld opgerig en gesê, as die musiek speel, dan moet almal buig voor hierdie beeld, al die leiers en almal in gesagsposisies en almal was daar en die musiek beginne speel en almal buig behalwe hierdie drie jongmanne. En natuurlik staan hulle uit soos 'n seer oog en die mense klaar en die soldate bring hulle na die koning toe. Hy is woedend en sê, hoekom buig julle nie? En dan lees ons hierdie bekende woorde in Daniël 3 vers 17 en 18. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond. En hy sal ons ook red uit die mag. Selfs as hy het nie doen nie, moet hy weet dat ons die God nie sal dien nie. Die goue beeld wat hy opgerig het, nie sal aanbid nie. Hierdie storie gryp my, want hulle staan hier voor hierdie vuur en hulle wys besondere karakter. En dan is my vraag aan myself, is as my kinders daar kom, sal hulle dit kan doen? Sal hulle ook sê, nee, ons sal nie buig nie. Sal ek het doen wanneer daai moeilike omstandighede kom? En wat maak hierdie drie jong manne so anders dat hulle dit kan doen? Nou, as ek so vinnig lees, hulle was so tussen die ouderdom van 11 en 18, die kommentare verskil. Hulle is nog jong kinders, as hulle in Babylon aankom. Hulle is gevange geneem, weg van hulle huise, hulle was sonder gebrek gewees, mooi jong kinders, slim gewees, maar is weggevat van hulle huis af, in 'n vreemde koninkryk, in 'n vreemde paleis. En waar die story begin is in Daniël 1, nou is hulle in die vreemde land,
vreemde mensen rondom hulle. En hulle is in die paleis en die koning sê, hier is my kos, eet van my kos. Julle eet van my tafel af. En die drie jong mannen, saam met Daniel, vier, besluit, hulle kan hierdie kos eet, want hulle is jode, en jode mag nie vlees eet met bloed in nie. En hulle sê vir die hoofdiener, luister, ons kan nie hierdie kos eet nie, geef ons eerder groente en water, ons sal daarvan eet, en die dienaar sê, maar ek kan het nie doen nie, want die koning sal my straf as julle anders te lyk as die res. En Daniel sê vir hom, maar as ons sleg lyk, sal ons verander, maar geef ons 'n proeftyd van so 10 dae. En hulle gee die proeftyd, en na die 10 dae lyk hulle beter as die ander jongmans. En wat gebeur, is, hulle maak 'n keuse, ten spyte van hulle omstandighede, om anders te leef as die res. Nou, as het ons was, ons kon sê, ja, maar die Here sal verstaan, hulle is in 'n vreemde land, hulle is jong kinders, hulle is dalk 14, 13, ons weet nie, maar hulle is jong, hulle kan maar ingee hiervoor, maar hulle staan, want hulle waardesysteem is soveel anders. Hulle sê, ons kan nie hierdie kos eet met hierdie bloed in nie. En dan denk ek, maar hoe kweek ek 'n kind met so karakter? Natuurlik, omdat hulle nie van die kos geëet het, God hulle beloon met wysheid, aansien, guns. Waar begin mens om jou kind so te onderrig? Hoe leef jy 'n lewe wat jy uitstaan in hierdie tyd vir God? En het alles begin by hulle name. Sadrach, Mesach en Abednego was Genania, wat beteken Godse genade. Misael, wat beteken wie is soos God is. Asaria, God het gehelp. In hulle name, toe hulle ouers hulle name gee, toe sê hulle, julle behoort aan Ja, julle behoort aan God, die ewige God. En net so kom Jesus, wanneer ek en jy hom aanneem. En jou naam het ook 'n spesifieke rede, maar spesifieke betekenis. Maar God geef jou 'n nuwe naam. Jy is 'n kind van God. Ek was Jaco Fourie, die kind van my ouers, van die Fouries van Brakpan. Maar toe ek Jesus aanneem, toe word ek kind van die Allerhoogste God. En jy is dalk Daniel of Dani of Willem of Magda. Jy was op 'n manier, maar toe jy jou hart vir die Here gee, toe word jy Dani, kind van die Allerhoogste God. En jy kry 'n nuwe identiteit, en hierdie identiteit maak wie jy is. As jy nie weet wie jy is in hierdie tyd nie, sal jy maklik ja sê vir verkeerde goed. Maar as jy weet wie jy is, ek is God se kind, verander dit alles. Soos wanneer jy vasgevang word in gesprekke wat hulle praat oor die vaksin. En almal van ons het dit al beleef, weet, gaan jy die vaksin kry, gaan jy nie die vaksin kry. En soveel keer na die gesprekke vergeet mense wie hulle is. Ons behoort aan God. Ons weet, hy is die wat ons beskerm, bo alles. En dan onthou ons verse soos Markus 16, 17 en 18. Die volgende wonderteken sal voorkom by die wat glo. In my naam sal hulle bose geeste uitdryf, in ander tale sal hulle praat, met hulle hande sal hulle slange optel, en hulle sal iets dodelik drink, ja, maar hulle sal iets drink, wat dodelik gif is, en sal hulle geen kwaad aandoen nie. Hulle sal siekes die hande oplê, en die sal gesond word. Ons fokus is nie op 'n vaksin of nie, ons fokus bly op die Here. Hy bly ons geneesheer, en wat jy ook al kies, weet jy, God is die een wat jou beskerm en jou dra. Hierdie drie seuns het geweet wie hulle is, en dit het alle besluite verander. Sodra jy weet wie het is, verander het die vier fondasie elemente van ons lewens. Die vier goed wat so belangrik vir ons is eerstens, die eerste afdeling is ons karakter. As jy weet jy is God se kind, dan wil jy jou karakter vorm, dat jy al hoe meer lyk soos Jesus. Jou optrede word gebore uit wie jy is. Baie keer sê ek vir my kinders, moenie optree soos mamma se familie nie. Dit is net 'n grap. Ek sê vir hulle, tree op soos pappa se familie. Sê ek, nee, my hemelse familie. Tree op soos my hemelse vader. En dan lag my kinders. My vrou lag nie altyd so lekker saam daaroor nie. Maar sy weet ek verwys, en ek sê vir my kinders, ons optrede moet bepaal word
dier wie ons is in Christus. Die volgende fondatie deel is respect en is so belangrijk. Ek deel, ek gaan nou een bykie meer daarvan sê, en dan ons gesindheid is so belangrijk. En jou gesindheid wijst door wie jy beïnvloed wordt. Als jij beïnvloed wordt door die Heilige Geest, hoor mensen dit en zien het in jouw gesindheid. Als jij beïnvloed wordt door die oude mens wat je nog aanhoudt, of door die geest van vrees of die wereld, kom het duidelijk uit in jouw gesindheid hoe je optreedt. Als ons hier die mensen wil wees wat voor een vierhond kan staan, moet ons mensen wees wat weet hoe respect werkt. Respect. Voor ander mense, respect eerstens voor God. Almal van ons wil hê ons kinders moet mense respecteer. En God respecteer bo alles. En net so wil God hê dat ons as sy kinders hom respecteer en ander met respect hanteer. In die tyd mag daar ook mense wees wat sy opinies van jou verskil. En ek wil vir jou vra, moenie een van die persone wees wat mense wil forceer om te glo soos jy glo of dink soos jy dink nie. Respekteer hulle en praat met hulle in liefde, want dit is wat God van ons verwag. Maar respect begin by te gee en nie te ontvang nie. Dis die voorbeeld wat God stel. Hy gee vir ons sy seun. Hy sit waarde aan ons. Hy maak ons sy kinders. Hy kom lig ons op wat eintlik ons as mens wat nie veel vir hom is nie. Sê hy, jy is myn en hy geef ons waarde. Hy koop ons deur sy bloed. God kom gee die voorbeeld van respect. En as ouers begin respect by wat ons een voorbeeld stel. Want kinders uit hulle self uit, of ons allemaal uit ons self uit, is selfsugtig. Ons het een voorbeeld nodig van hoe goed anders te moet lyk. Bijvoorbeeld as een pa met sy vrou praat. As jy met jou vrou praat en jy praat nie met respect nie, hoe denk jy gaan jou kinders met jou vrou praat of met jou praat? Respect is iets wat ons uitleef en wys. Ek hou van die aanhaling. Respect is a two-way street. You must give it to get it. Respect begin by eers om te gee en dan te ontvang. Baie mense as kinders was hulle nie gevoel, hulle was gerespekteer nie. En hulle dan begin om negatieve aandacht te soek. Hulle sal goed doen net om wat ander mense hulle raak sien. En dan het dit baie seer in die lewe veroorsaak. Ons is nou in 'n tyd wat ons in isolasie leef en minder uit moet gaan. Maar jy het nou tyd om meer tyd te spandeer om vir jou kinders te luister. Vir jou vrou te luister, hulle raak te sien. Hulle te respekteer, omdat God hulle lief het. En vat die tyd en luister en sien hulle raak. Dan sal hulle ook groei. Respect word nie gebore uit vrees nie. Dit word gebore om vir iemand waarde te gee en te wys hoe waardevol hulle is. Ek lees 'n paar goed oor respect en uit 'n boek van Dr. Kevin Lehman praat hy oor goed wat ouers moet doen om suksesvolle kinders groot te maak en goed wat ouers nie moet doen nie. Goed soos, moenie jou kind sy liefde probeer koop nie. Hooplik ons allemaal weet dit. Moenie jou kinders oordeel nie, leer hulle. Moenie jou kind se vriend probeer wees nie, wees hulle ouer. Moenie vir hulle doen wat hulle vir hulle self kan doen nie. En ek dink hier is 'n geestelike les ook in. God gee vir ons autoriteit en verantwoordelikheid en ons as sy kerk verwag hy om dit te doen. En baie keer wil ons sê God moet vir ons doen wat ons eintlik moet doen. Moenie vir hulle minder belangrik ag omdat hulle jonger is nie. En natuurlik moenie maak of ons alles weet nie, want ons as ouers weet nie alles nie. Gewoonlik tieners weet alles, maar ouers weet nie alles nie. As jy die story lees van Sadrach, Mesach en Abednego, sien jy, hulle het God gerespekteer bo alles. Hulle het mense hanteer met respect. Maar nou kom ons praai oomblik van die vierhond. En ek dink, ons allemaal kan daarmee identificeer, want in Suid-Afrika, of nou met die COVID gevalle, leef ons nou in 'n vierhond. Van ons bel baie mense, dan hoor ons. Mense wat nou COVID het, mense wat nou geliefd is, aan die dood afgestaan het, mense wat financieel sukkel. En as jy in die vierhond is, dan moet ons besef, die belangrikste les van die vierhond is dit. The chief lesson from the story of Shadrach, Meshach, and Abednego is that
As Christians, we will never be able to bring the world to Christ by becoming like it. Ons kan nie mense by Christus uitkry wanneer ons lyk soos die wêreld nie. Dis dan wanneer ons karakter moet opstaan en ons anders lyk in gesprekke. Wanneer ons in die vuur ontkom, is daar vier beloftes van die Here af, wat baie belangrik is en wat ons help. Die eerste een is, God gee vir ons krag wanneer ons in die vuur ont is. Ek vertel vir die staf by die kerk die storie van Corrington Boom en sy vra vir pa, sy pa, ek sal nie 'n martelaar vir Jesus kan wees nie. Hoe gaan ek die krag kry om op te staan vir hom as ek gemartel moet word? En hy sê vir sy dogter, hy sê, as ek vir jou 'n kaartjie wil gee om die trein te ry na 'n ander plek toe, wanneer gee ek vir jou die geld om die kaartjie te koop? 3 weke voor die tyd? Sy sê nee. Sy sê die dag wanneer ek die kaartjie moet koop, gee pa vir my die geld. Gemeente, God gee vir ons krag in die omstandigheid. En dalk het jy vandag krag nodig as gevolg van die omstandighede, as gevolg van hartseer. En my gebed is dat God vir jou die krag deur sy gees sal gee vir die tyd. Gaan vind jou krag in hom, want hy gee vir ons krag in die vuur. Die tweede ding is, God is saam met ons in die vuur. Daniël 3 vers 24 en 25. Toe het koning Nebukadneser verskrik opgekyk en vir sy raadgevers gevra, het ons dan nie 3 manne vasgebind en in die oond gegooi nie? En hulle sê vir hom, dit is so, u majesteit. Hy sê toe, maar ek sien dan 4 manne wat vry en onverdeerd rondbeweeg in die vuur en die vierde lyk soos 'n hemelse wese. In hierdie tyd van vuur is Jesus by jou. Is die Heilige Gees in jou. Daar is nog een in jou vuur en dit is Jesus. En wat so mooi is, hulle was gebind in die vuur ingegooi, maar in die vuur het hulle losgekom en die bande het afgeval. En as God in jou vuur en jou stryd is, maak hy jou los in jou vuur. Hy vat goed van jou weg wat jou vashou. Hy maak jou vry. God is in ons vuur. Hy is saam met ons en hy sal ons hierdeur vat. Die volgende belofte, die derde belofte is, God beskerm jou in jou vuur. In die stuk lees ons dat die vuur nie hulle klere gebrand het nie. Hulle het nie eers geruik na rook toe hulle uitkom nie. Hulle klere het nie geruik na rook nie. En my gebed is, dat God jou deur hierdie tyd sal vat. Dat jy sal ervaar hoe hy jou deurvat en jou beskerm. Dat nie eers jou klere sal ruik na vuur nie. Want God is die een wat jou beskerm en jou dra. En die vierde belofte is, God bevorder jou as jy deur die vuur gaan. En gaan lees maar gerus die storie in Daniël 3. Nadat hulle deur die vuur oond is, toe die koning hulle uitgeroep. En hy het hierdie 3 manne bevorder omdat hulle gestaan het vir dit wat reg is. Omdat hulle loyaal was waar almal gebuig het. En hulle word bevorder. En wanneer jy in hierdie tyd loyaal is, aan God vashou, gehoorsaam bly in jou tyd by hom, sal hy jou oplig en beloon en bevorder. Hy sal jou vat na die volgende plek toe. Hy sal jou gesin oplig. Hy sal jou beskerm. Bly loyaal. En een van die goed wat ons elke keer doen in die begin van 'n maand, is ons vier nagmaal saam. En ek wil vir jou vra vandag, as pa of ma, as gesin, of dalk is jy op jou eie, vat die brood, breek die brood, drink die nagmaal, en dink aan die prys wat jy betaal is, bly getrou in die klein, en weet, God sal jou beloon. Hy sal jou deurvat, want hierdie nagmaal getuig, dat jy vry is. Jy behoort aan God. Dit wys vir jou, wie jy is, so dat jy 'n persoon van karakter kan wees, wat reg optree, wat in respek kan optree, wat die regte gesindheid kan hê. Dit wys vir jou, dat jy duur gekoop is. Dankie dat jy getrou bly. Dankie dat jy 'n persoon van karakter is. En omdat jy weet wie jy is, sal jy deur die vuur gaan. Sal God by jou wees, en hy sal jou beskerm. Kom ons bid saam. Vader, ek weet, daar's mense wat vanmôre luister, wat voel, Here, ek is in hierdie oond. Ek weet nie hoe ek gaan uitkom nie. Maar Vader, ek
eer u, want u laat ons nooit alleen nie. U is saam met ons in die roofste dele van ons levens. U vertroos ons. U versterk ons. Here, waar mense dalk nou wil ingee, op moed verlore se vlakte is, mag hulle ervaar hoe die Heilige Gees by hulle is en nou hulle hande sterk maak en sê ons gaan nie deurkom. Mag mense ervaar hoe hulle loskom in hierdie tyd van goed wat onbenullig is in hulle lewens. En Here, omdat ons loyaal aan U is, wil ek bid dat U die kerk sal oplig. Dat U Vader, elkeen van die gelowiges wat nie vashou, wat getrou is, sal oplig. En dat daar tyd sal wees wat hulle sê, ek is so dankbaar dat ek die Here vasgehou, want hy het my deurgevat en hy het my opgelig. Vader, mag U al die eer kry vir ons lewens. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.